Haai welkom by Ekerk Vrydagoggend Paasvrydag Kruisigingsdag die dag dat die son ophou skyn het omdat die seun gesterf het die dag toe die seun om doodgeloop het aan die vloekhout van Golgotha sodat jy en ek kan leef mag die Here hierdie oggend ryklik seën mag ons oue nuwe skatte uit sy kosbare woord vanoggend haal ek lees van die mees hartseer woorde ooit in in die Markus evangelie ek lees in Markus 15 vers 24 die volgende Toe kruisig hulle hom net dit toe kruisig hulle hom en hulle het sy klere onder mekaar verdeel deur te loot wie dit kry dit was 9 uur die oggend toe hulle hom gekruisig het 9 uur die oggend is dit kruisigingsdag Vrydag vir Jesus al die pad vanaf Galilea tot in Jerusalem tot in sy vader se aardse hoofstad aldan so het die jode geglo en daar sterf die seun van god daar word hy aan 'n houtkruis vasgekat en ek sit voorheen juis hier waar my eie kruisspykers hang wat uit die Romeinse fort kom tipiese spykers wat die Romeine in die eerste eeu gebruik het om my elke dag te herinner as ek hier sit aan die kruisiging van Jesus maar ek wil volgende saam met jou as ek mag agter die skerms ingaan. Dit is sodat die evangelies vir ons glashelder beskryf wat alles rondom en by die kruis met Jesus gebeur. Maar maar dit vat een skrywer van die Nuwe Testament om ons die heeltyd agter die skerms in te neem, agter die skerms na na daar waar ons Here Jesus gekruisig is, na die dieper betekenis. Ek ek praat van Paulus. Nou, as jy as jy aan Paulus dink, dan um, dan moet jy een ding altyd eintlik net onthou. Hy praat oor die kruis. Paulus was die eerste en die tweede grootste skrywer van die Nuwe Testament. Hy was waarskynlik al oorlede toe die eerste evangelie op skrif gekom het. Maar hy vertel nie vir ons baie detail van Jesus se aardse lewe, van die inhoud van sy leringe van presies hoe die kruising geloop het nie maar hy praat oor die betekenis van die kruis oor en oor en oor en ek wens ons het die, die hele Paasvrydag gehad om om met mekaar deur sy briewe te wandel en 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 die betekenis van die kruis om um, waar te neem Paulus vat ons agter die skerms in hy wil vir ons vertel wat het gebeur wat het Christus regtig gedoen by die kruis Wat het God gedoen? Wat het met die magte gebeur? Die vyandelike magte. En wat het met jou en my gebeur? Wat doen Christus? Wat doen God? Wat gebeur met die vyandelike magte en wat gebeur met jou en my? Ek nooi jou saam met my vir 'n kort reis na Paulus se briewe toe. Na na Paulus wat in 1 Korintiërs 2 vers 2 vir die Korintiërs sê: Ek het my voorgenem om niks te weet eintlik niks te praat en niks te doen nie behalwe Christus en hom as die gekruisigde. O Paulus weet die kruis is die sentrum van die sentrum van God se wil. Jy kan nie oor God praat los van die kruis nie. Jy kan nie oor die Gees praat los van die kruis nie. Jesus is die kruisiging. Jesus se kruis is die koninkryk in volkleur in hoofletters. Die wêreld is anderser die revolusie Dit begin by die kruis, by daardie verskriklike Vrydagoggend in Jerusalem, toe God se kind soos 'n misdadiger in 'n vloerlap aan 'n hout vasgeslaan is, toe die moord op God se kind plaasgevind het. Want dis wat die kruis is, 'n brutale moord, 'n wrede bloeddorstige geskouspel. Die enigste beperking op die wreedheid van enige kruisiging het afhang van die Romeinse offisier aan diens en as hy lus was vir baie bloed dan was dit so soos met Jesus se kruisiging en die hoofpriester en die politieke leiers het afgeteken en daar hang hy nou die seun van God en Paulus nooi jou en my kom kyk agter die die skerms wat gebeur regtig by die kruis en ek en ek het somme die tekste vir myself bymekaar getrek op my selfoon uh en ek het dit vir myself vertaal uh um, uit die Grieksheid en ek wil vir 'n oomblik saam met jou aansluit by wat doen Christus agter die skerms op op Vrydag as hy in die houtkruis hang. En ek nooi jou om saam met my Galasiërs 3 vers 10 tot 14 aan te hoor met die hoofopskrif Christus word 'n vervloekte. By die kruis word hy 'n vervloekte. Ek lees. Uh almal wat staatmaak op hulle eie gehoorsaamheid aan die wet stans onder 'n vloek. God sal hulle straf. In die Bybel staan daar juis geskryf, elkeen is vervloek wat nie alles gehoorsaam wat presies en presies doen wat daar in die boek van die wet geskryf staan nie. Niemand kan God se guns wen en deur hom vrygespreek word deur die wet te gehoorsaam nie. Die Bybel leer almal wat deur God vrygespreek is omdat hulle in hom glo, sal regtig lewe. Die wet het niks met geloof te make nie. Dit is presies soos wat die Bybel sê. Hulle wat alles doen wat die wet sê, sal daardeur lewe. Genadiglik het Christus ons bevry uit hierdie slawerny. Hy het ons losgekoop van die vloek wat die wet oor ons lewe uitoefen. Hoor nou, hoor nou. Dit het hy gedoen deur self 'n vervloekte te word in ons plek. Want die Bybel sê daar is 'n vloek op elkeen wat aan 'n hout hang was 14 so het Christus Jesus gesorg dat die seën wat Abraham ontvang het, dat na die nasies toe sal vloei. Hierdie seën wat aan ons beloof is, is die Gees self. Ons het hom nou ontvang omdat ons glo. Oor daar by die kruis, as Jesus daar hang, 9 uur Vrydagoggend tot skuins na 3 uur Vrydagmiddag kort voor Sabbat. Dan kies hy, dan kies hy doelbewus om 'n vervloekte te word dan kies hy om dit wat die wet nie kan doen nie te doen. O, hier's die probleem. Christus sterf in die plek van alle godsdiens en met name in die plek van die Joodse godsdiens. En, en in al Paulus se briewe weet hy dat die groot probleem en die groot uitdaging is om om die wet van God te kom. En en dat die wet in sy dag vir baie Jode 10 trappies geword het godwaards en en dat jy 'n beter en 'n beter mens geword het deur die wet meer en meer te gehoorsaam trouens dus tot vandag toe die hart klop van alle godsdiensde jy maak jouself goed genoeg aanvaarbaar genoeg rein genoeg gehoorsaam genoeg moreel genoeg deur die godsdiensde wat jy aanhang streng na te kom en hier's die ding jy kan nie god sê jy kan nie 'n leer bou wat tot in die hemelryk nie. Jy kan nie die wet goed genoeg doen om 100% te kry nie, want dis die slaagsyfer. Hy sê mos in vers 12 hier in Galasiërs 3, jy moet die wet 100% hou. En Jesus het dit geweet, daarom het hy gesê almal, almal staan onder die vloek wat met godsdiens by God probeer uitkom. Alles jy 'n goeie mens, alles jy 'n minder goeie mens, of probeer jy jou bes, of probeer jy 50% Daar is 'n vloek op elkeen wat self by God probeer uitkom. Ja, almal sê alle godsdienste sê alle paaie lei na God toe. Dis nie waar nie. God se pad lei deur die kruis na mense toe. Want daar's net een manier. Jesus vat die vloek. Jesus trek die weerlig. As hy Vrydagoggend by Golgotha aan die kruis hang en ons is agter die skerms, dan praat hy min. Sewe kruiswoorde vertel die evangelies. Maar belangriker is nie die kruiswoorde nie, maar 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 wat daar gebeur. Jesus sê ek word 'n vervloekte. Hy het 'n vervloekte geword in ons plek, sê Paulus in Galasiërs 3:13. Oor daar by die kruis word 'n vloek losgelaat. Christus trek dit op homself sodat jy en ek vrygespreek kan word. Vloek vry dan lewe vry van die straf om self by God uit te kom, vry van die straf om altyd te probeer. O hoe het Godsdiens nie ons almal geïnfiltreer nie. O hoe het die kerk nie maar net weer hierdie verniet evangelie van goeie Vrydag vervang met godsdiens waar jy jou pligte moet nakom en alles moet doen in die hoop dat jy God se oog sal vang nie. As so baie mense wat selfs hier op goeie Vrydag nog seers nie die sekerheid het van geloof dat Christus alles betaal het en dat hy afbetaal het nie. O, kom kyk terwyl die kruisspykers deur hom gekap word. Dat Christus daar die vervloekte word in ons plek. Genwonder nie dat hy later uitgeskree het, Psalm 22, my God, my God, hoekom het U my verlaat? Maar daar gebeur 'n tweede ding by die kruis vertel Paulus. God is aktief God sit nie net passief en kyk. God sit nie maar net en draai sy kop weg nie. Daar gebeur iets van God se kant af by die kruis. Paulus kan nooit genoeg daaroor skryf nie. Kan ek jou nooi om saam met my te lees wat hy oorskryf in 2 Korinte 5? vir my een van die aangrypendste tekste oor die kruis. Ek sluit aan saam met Paulus in 2 Korinte 5 vers 17 en ek lees dit ook sommer van my selfoon af op 'n vertaling. Iemand wat in Christus glo, is 'n splinter nuwe skepping. Daardie ou lewe is oor en verby. Alles het nuut geword. Hier's die ding. God is besig om vrede te maak en verzoening te bring. Christus is besig om by die houtkruis Vrydag 'n vervloekte te wees. Hy kies dit in jou en in my plek. Hy loop homself dood aan die houtkruis. Hy kies die rol van 'n vervloekte. Dit gaan nie net oor die pyn wat mense hom aandoen nie, dit gaan oor die vloek wat hy namens ons dra. En God, God kies om te versoen en vrede te maak met die kruis om jou en my nuwe mense te maak. Vers 18 2 Korintiërs 5. God het dit alles laat gebeur. Dit is hy wat ons sy vriende gemaak het. Hy het ons versoen deur Christus namens ons op te offer by die kruis. Vers 19 sê Paulus: Die boodskap wat ons nou bekend maak is dat God die wêreld met homself versoen het. Hy het hulle sy vriende gemaak deur Christus se offer. Dit beteken dat hy nie langer boekhou van hulle oortredings nie. Dit tel nie meer teen hulle nie. Vers 20: Ons tree nou as ambassadeurs op. Uh, mm um, dit is asof God self deur ons by hulle pleit. Laat toe dat God julle met homself versoen. Laat toe dat hy julle syne maak. En dan nou veral vers 21. Christus het nooit enige sonde gedoen nie. Nogtans het God hom soos 'n sondaar behandel aan die kruis. Dit het hy gedoen sodat ons nie meer so sondaars behandel sal word nie. Op hierdie manier het God ons verhouding met hom herstel. Hy sorg dat ons almal weer sy vriende is. Het jy gehoor wat doen God by die kruis? O, hy's aktief. Hy is, is verzoenend. Maar dit kos hom 'n bitterduur prys. Christus kies om 'n vervloekte te word en God met sy kind as 'n sondaar behandel. God moet sy kind as 'n sondaar behandel in ons plek. Daar moet 'n doodloopstraat wees. Daar moet 'n koulede sak wees. Daar moet 'n plek wees Waar Christus plekke ruil, hy wat ons vloek vat sodat ons vloek weg kan wees, sodat ons vloekvry, virusvry ge, nie meer gekontamineerd kan wees nie, vlekvry soos wat die res van die Nuwe Testament sê. Daar moet 'n plek wees waar Christus plekke ruil, hy wat sondeloos is word te sondaar. Want daar is 'n agterstorie, 'n backstory en dit lees ek sommer saam met jou vinnig uit uit Romeine 5 want ons is besig om te hoor hoe Paulus oor die kruis dink. God het hom gestuur om vir ons die storie agter die storie te vertel, die teologie. Ek hoor in Romeine 5 vers 6, toe ons nog magteloos was, het Christus op die bestemde tyd vir goddeloses gesterwe. O, hier's die agterstorie. Toe jy en ek hoor mooi hoe wie was ons? Magteloos was, goddeloos en godloos het Christus gesterwe. Vers 7. Mens gee nie sommer jou lewe vir iemand prys nie. Selfs nie eers vir 'n regverdige nie. Ja, tog vir goeie mens sal mens dalk nog die moed hê om te sterwe. Maar God, maar God bewys sy liefde by die houtkruis. Jy's hier in dat Christus vir ons gesterf het toe ons nog sondaars was. Vers 10 aangesien ons toe ons nog vyfhander was deur die dood van sy seun met um, God versoenis staan dit soveel vaster dat ons nou terwyl ons versoening sal lewe. Hm. Hier's die agterstorie ons hoor Christus word te vervloekte. God is by die kruis besig om versoening te maak, om vryspraak te maak. Maar dit kos hom 'n bitter bitter bitterduur prys dierder as die uittog uit die Egipte dierder as die offers wat hy in Jerusalem vir 'n duisend jaar laat offer het dierder as alles wat hy in die Ou Testament gedoen het dit kos hom 'n houtkruis met spykers wat oor sy kind gekap word sodat God moet wegkyk en sê ek behandel jou soos 'n sondaar in hierdie oomblik aan die vloekhout en die agterstorie die eintlike rede Godsins kan ons nie beter mense maak nie. Ja, ons kan moreel beter lewe en ons kan selfs die howe beïndruk want ons sien in die howe gee hulle graag vir mense parole as hulle berou het. Maar maar jy moet God se offer aanvaar. Jy moet weet as Christus daar aan die kruis hang dan is jy vier vier dinge. Jy's magteloos, jy's goddeloos, jy's 'n sondaar en jy's dood. Ja, is 'n vyhand van God. Hierdie vier dinge vir u versterwe Christus sodat jy jy wat magteloos was, nou kragtig kan wees en die Heilige Gees kan hê. Sodat jy wat dood was, nou kan lewe. Sodat jy wat 'n sondaar is, nou 'n kind van God kan word. Sodat jy wat 'n vyhand is, nou 'n vriend van God kan word. O dit is wat by die kruis gebeur. Christus die groot plekruiler die vervloekte sodat jy vloekvry kan wees, virusvry kan wees, sodat jy altyd ingeënt kan wees met die ewige lewe. Jy wat wat te vyand is en dood is en magteloos is en gebonde is, vry kan wees. Dis Golgotha se kruis. Maar as 'n derde ding besig om te gebeur, Christus is aan die werk al hang hy daar stil. God is aan die werk. Al, al al sit hy net die son af by geleentheid. Maar God is besig om iets te doen aan die vyandelike magte. Kolossense 2 lees ek in vers 14 en 15. Hy, dit is God, het al het al ons sondes daar vergewe. Hy het die skuld bewys met die eise teen ons tot niets te maak. Deur dit aan die kruis vas te spyker het hy dit vergoed weggeneem hy het elke mag en gesag ontwapen en hulle in openbaar daar by die kruis vertoon deur laas gevangenes in die triomftog van Christus mee te voer o o daar by die kruis daar by die kruis is god met 'n ontwapeningsaksie besig met 'n wapen afvat aksie besig terwyl hy jou en my sondes vat jesus en dit daar aan die kruis vaskap en Jesus se bloed daaroor loop, daar by daai kruisspykers uit, sê God, betaal, afbetaal. Jy met al jou sondes, as jy dit by die kruis van Jesus neersit, afbetaal. Jy wat so ver en so diep geval het, jy wat die kruis aan Jesus doen en ek hoor wat sê Golgotha se kruis, afbetaal. Die kruis is die afbetaalplek. O, dis die plek waar God handel, waar Jesus se vervloekde word en God met sy vryspraak besig is en met sy verzoening besig is en waar hy sy kinde sondaar in hy plek maak waar waar God en die hemel uitskree: Genoeg. Dis nou afbetaal. Geen verdere offers nodig nie. Die Hebreërs skryf brief vertel dit oor en oor, eens en vir altyd. Maar dis die plek waar God afreken met die teenmagte. Die kruis is die plek van oorwinning op die vyandse terrein, hier waar die dood heers, hier waar die bose is. Hier kom staan die Golgotha kruis in die hart van die vyandelike territorium, in die hart van vyandelike gebied. En hier skree die hemel dit uit. Protesteer die hemel. En verklaar die hemel, Kolossense 2:15, hy het alle vyandelike bemagte in die openbaar ten toon gestel. Hoe al sien jy en ek dit nie. Al kyk ons hier op goeie Vrydag na die Houtkruis en al staan ons daar in Jerusalem verstil en stom en versla, dan hoor ons dis hier waar die magte ontwapen word, waar die dood sy angel verloor. Ja, ons is op pad na Opstanding Sondag, maar reeds Vrydag, reeds Vrydag word die bose se strafkampe oopgebreek. Val Jesus vyandelike terrein in verklar hy vir alle mense jy is myne ek kom vat my eiendom terug die golgoetha kruis met al die bloed en hartseer is die plek van oorwinning o o as jy en ek daardie vrydagoggend in Jerusalem was sou ons gesê daai man wat daar in die kruis hang wil jy vir my sê dis die messias wil jy vir my sê hier verander die wêreldgeskiedenis terwyl hy stil stomp daaran houle sê kan ek jou agter die skerms in nooi Kan ek jou kan ek jou na Galasiërs 3 vers 10 tot 14 toenooi en vir jou vertel hy het die vloek kom vat sodat jy nie 'n vervloekte kan wees nie. Kyk mooi na die man aan die kruis. Hy het namens jou die vloek gevat. O, sê Paulus, kan ek jou agter die skermsin nooi en jou wys wat God besig is om te doen? Hy's besig om jou 'n nuwe mens te maak. 2 Korintiërs 5 vers 17. Hy's besig om verzoening te bewerkstellig. Hy's besig om vrede te maak. Hoe? Oor hy maak Jesus in jou plekke son daar. Jy wat so bloedbeloope is met jou eie sonde. Jy wat so vol is van al jou eie gemors. Kyk na die man aan die kruis. Kyk mooi, dis vir jou. En jy wat in 'n wêreld lewe waar die bose sulke verskriklike dinge aanvang. Hier in 2021 loop bloed in Suid-Afrika se strate. Daar mense wat werkloos is is daar ook op hierdie goeie vrydag vir baie mense 'n slegte vrydag van hooploosheid o kyk baie mooi die teenmagte verloor god stel hulle ten toon sy kind het betaal daar is 'n einde daar is 'n nuwe wêreld op pad maar paulus wil ons nog een een ding oor die kruis leer hy wil ons wys kristus word te vervloekte god is met sy verzoening besig die bose magte word ontwapen Wat daar gebeur iets met jou en my. Galasiërs 2 vers 19. Ek wil dit graag saam met jou lees. Jy en ek word gekruisig en is gekruisigdes saam met Christus. Ek sou 'n klomp tekste kon kies. Ek sou Romeine 6 vers 5 saam met jou kon lees. Ek sou Kolossense 2 vers 11 en verder saam met jou kon lees. Maar kom ons lees vir 'n oomblik uit Galasiërs 2 vers 19 en 20. Dit is die wet wat my dood verklaar het, skryf Paulus, omdat ek nie aan al die eise kon voldoen nie. Maar die wet het ju sy mag verloor omdat dit my dood verklaar het. Nou is ek regtig vry om te leef tot eer van God. Ek is saam met Christus gekruisig. Nou is dit nie meer ek self wat leef nie, Christus leef in my. Hierdie splinternuwe lewe wat ek nou leef vir my liggaam, leef ek deur geloof in die Seun van God. Dit is hy wat my lief gehad het. Dit is hy wat sy lewe opgeoffer het vir my. Ek draai nooit my rug op God se onverdiende genade nie. As ek deur gehoorsaamheid aan die wet en die regte verhouding kom kom, het Christus pure vir niet dood gegaan, dan was die kruis tydmors, maar dit is nie. Ek is saam met Christus gekruisig. O o jy moet op Vrydagoggend nie net na die kruis kyk nie. Ja, jy moet na jouself kyk. Want Christus is nie net besig om 'n vervloekte te word en as 'n sondaar behandel te word nie en om die teenmagte te wen nie. Hy is ook besig om my saam met hom op sy skouers te tel. Ek is saam met hom gekruisig. Ek is by Golgotha, nie as 'n toeskouer nie, maar as een wat saam ly, hoor weer. Ek is nie by die kruis as 'n toeskouer nie maar as iemand wat saam lê. O, ons gaan sonoggend as die Here wil mekaar daaroor praat. Maar maar die kruis is nie die plek van godsdienstige selfies saam met Jesus nie. Dis die plek waar ek staan en sê, "Sjoe, kyk wat doenlaan my Here nie." Ek gaan saam met hom daar. Ruk terug vra iemand vir my so 'n paar jaar terug van watter jubers is ek. En ek weet hy bedoel Van watter voorgeslagte kom ek af? En sonder om te dink sê ek ek is van die gekruisigde jou baas. 'n Persoon is so oomblikie uh uit die veld geslaan. Hy sê nee ernstig. Ek sê ek is dood ernstig. My geskiedenis, my stamboom begin by die kruis. Ek is 'n gekruisigde. Ek leef nie meer nie. Christus leef in my. O, kan jy verstaan hoekom Paulus net oor die kruis wil praat? Hoekom hy van alle temas waaroor hy kon skrywe gekies het vir die kruis. Ja, die evangelies is my lewensaar. Maar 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 as ek nie die teologie van die kruis glo, as ek nie vanoggend verstaan dat Jesus in my plek klek geryl het, dat hy 'n vervloekte geword het sodat die vloek van my al weggegaan het. Dat God hom as seondeaar behandel het sodat ek 'n vrygespreekte kan wees dat Christus by die kruis reeds die magte oorwin en dat ek saam met hom gekruisig is nie. dan as ek 'n hopelose mens en daarom daarom roep Paasvrydag my op om te breek by die kruis daar waar my heiland hang in pyn daar waar die bloed van die kruis uit om my tap daar waar hy betaal en afbetaal, daar waar hy vir 'n oomblik moet uitskree, my God, my God, hoekom het jy my verlaat? Maar daar waar hy ook vir middag 3 uur in Lukas 23 se taal kan uitroep, in u arms gee ek my gees oor. En in die taal van Johannes 19 is dit vers 30 kan uitroep, dit is volbring, mission accomplished, the lest daai, hy het gewen. Daar is die kruis alreeds met al die lyding Jesus se oorwinningslied. Daar begin nuwe lewe. Daar begin die hoop. Ek wil hoor niks anders praat nie behalwe oor Christus en hom as gekruisigde, sê Paulus. Want Christus het in my plek gesterwe sodat ek 'n nuwe mens kan wees. Mag Paasvrydag jou briek en tot stilstand bring by die kruis van ons Here Jesus. Mag Vrydag se sterwe jou dra na Sondag se opstanding. Kom ons bid. Dankie Here Jesus dat U in my plek hierdie ruiltransaksie doen. Dankie dat U dood my lewe is. U loop uself dood sodat ek die lewensloop saam met U kan doen. Dankie Here dat U 'n vervloekte geword het en as 'n sondaar behandel is. Dankie dat U die magte ontwapen. En dankie Here Jesus dat ek gegekruisigde is, saam begrawe en oppad om saam op te staan in 'n nuwe lewe. Ons loof U vir Golgotha se kruis. Amen. Dankie dat jy vandag saam gereis het met E kerk. As die Here wil, dan gaan ons Sondagoggend Opstanding Sondag vier. Vandag is dit goeie Vrydag en donker Vrydag. Môre is dit stil Saterdag, maar hou goeie moed. Sondag is oppad. Fred är fel.